'N Daaglikse oordeenking saam met my, Rinus van Sandwyk van Sion in Parys. Vanmôre dag 125 van ons reeks deur die Nuwe Testament. Vanmôre se tema: vir sy eer. Ons lees wat Paulus skryf in die gemeente in Rome in Romeine 8:28. Jy ken hierdie vers sekerlik. En ons weet dat God alles ten goeie laat saamwerk vir hulle wat hom liefhet. Hulle wat geroep is volgens sy doel vir hulle lewe. Ons herskryf gewoonlik Romeine 8:28 om te lees die meeste dinge of sommige dinge werk ten goeie mee. Paulus sê, al is daar gekreun en lyding terwyl ons vir die hemel aangepas word, weet dit, dit werk alles ten goeie mee. Ons weet alle dinge werk ten goeie mee, het Paulus gesê. Maak nie saak wat gebeur nie, maak nie saak wat aangaan nie, ons weet van nature dat alle dinge ten goeie meewerk. Jakob het presies die teenoorgestelde verklaar. Hongersnood was in die land. Sy vrou Rachel sal dood. Hy het gedink sy geliefde seun Josef is ook dood. Sy oudste seun Simeon is gijslaer gehou in Egipte. En die man in beheer het gesê, ek sal jou nie meer voorraad gee totdat jy jou jongste seun Benjamin na Egipte bring nie. Dit was meer as wat Jakob kon verduur. In die volgende hoofstuk het hy inderdaad vir Benjamin na Egipte gestuur. Hoekom? Ek stel voor dit was omdat, alhoewel hy gemompel, gekla en getwyfel het, Jakob geweet het Benjamin sou terugkom, dat dinge sou uitwerk, dat alles reg sou wees. Andersins sou hy Benjamin nooit toegelaat het om te gaan nie. So ook in die tye wat ons gesê het, alles werk teen my, self toe het ons geweet dat dit nie waar was nie. Daarom het Paulus gesê, ons weet. Nie ek wil hê julle moet weet nie, of ek gaan julle leer nie, maar ons weet reeds dat alle dinge ten goeie meewerk. Deur die Gees weet ons dit intuïtief. En deur ons ervarings sien ons hoe God voorheen alles ten goeie meegewerk het. Daarom kan ons hom vertrou om aan te hou werk vir ons beswil en vir sy eer. Mag die Here jou ryklik seën in hierdie dag. Amen.